Môre almal, julle is woes welkom hierso in ons gemeente en vir julle wat hierso kuier en vir julle wat aanlyn luister. Ons is so bly om saam met julle te kan kuier. Die preeknotas is beskikbaar op YouVersion, so as jy dit wil volg daarso of miskien na die tyd daarna wil kyk. So wat ons vandag doen is ons praat oor die woord en binne ons preekreeks die woord wat ons bemagtig. Die woord wat ons sterk maak vir hierdie wêreld waarin ons bly. En die manier hoe ons daarna kyk is ons stap saam deur die evangelie van Johannes. Nou die evangelie van Johannes het ons 3 momente waardeur ons gaan. Die eerste moment wat ons laasweek na gekyk het was die moment van impak. Die event van identiteit. En Miller het vir ons daarna verwys en gepraat oor wie is Jesus en Jesus is absolute liefde, onvoorwaardelike liefde. En toe het hy die vraag gevra, wie is ek? Wie is ons? En die antwoord was, ons is mense vir wie God onvoorwaardelik lief is. En dan is hy so lief vir ons, hy trek ons in sy plan in, om ander mense te wys hoe lief hy hulle het. En dit was vir my amazing geweest, daai laaste gedeelte, dat die Here ons so lief het, dat hy ons deel maak van sy plan. Ek het nogal gedink, baie keer as ons braai, as ek weet, ons gaan nou braai en Mikootjie wil saam braai en sê, papa, kan ek help braai? As ek hom intrek in hierdie ding wat ek besig is om te doen, intrek in hierdie tyd wat ons kan saam spandeer, dan is dit ietsie wat ek en Miko kan saam doen en ietsie wat ons dan vir ander mense kan gee om te eet. Die liefde van God die Vader, onvoorwaardelik vir my, soveel so dat hy my intrek in sy plan om sy liefde vir ander mense te wys. So dit was die gedagte rondom identiteit. Nou, vandag staan ons stil by intimiteit, en ek kan sommer sien die manne se skouers kry 'n rilling. So ons gaan praat oor intimiteit, en is alright, jy kan veilig voel, ek gaan vir jou niks vra wat jy nie wil doen nie. En dan gaan ons volgende week praat oor impak. Maar die gedagte rondom intimiteit is woes belangrik, want wat ons gewoonlik doen, wat die ouens gewoonlik doen is, ons vra vir die Here rondom identiteit, Here, hoe voel U oor my, hoe dink U oor my, en wie is ek in U? Maar dan is ons so vinnig op pad na hierdie plek toe waar ons wil impak hê. En Here, wat moet ek doen? Wat is die strategie? Wat is die dinge waarmee ek moet besig wees? Wat is die A, B en C van U plan vir my? En ons bypass die pad van intimiteit. En ons moet 'n moment gaan stil staan op intimiteit. Hoekom? Want intimiteit is die proses wat die kopkennis dat Jesus vir my gesterf het, die kopkennis dat hy onvoorwaardelik lief is vir my. Intimiteit is die proses om daai kopkennis te vat na my hart toe, ten einde my hande te aktiveer om 'n impak te kan hê in hierdie wêreld. En ons kan nie die proses van intimiteit, ons kan dit nie bypass nie. Jy sien, een van die grootste krygers in die geskiedenis van die mensdom was 'n ou wat sy naam was Dawid. 'n Warrior vir die Here. Maar sy effektiwiteit as 'n warrior, as 'n krygsman vir God in die totstandbring van sy koninkryk, het gekom uit 'n intieme verhouding met God. En vandag gaan ons stil staan rondom die gedagte van intimiteit met God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. En gaan ons hier waar ons baie kort paai vat, gaan ons vandag hier kom stil staan. Omdat ons weet dat ons onvoorwaardelik lief is, dat die Here ons onvoorwaardelik lief het, en dat hy ons so intrek in sy plan, om ander mense te wys hoe lief hy hulle het in impak, dat deur die deur van intimiteit moet gaan. Eerste gedeelte wat ek vir ons wil saam lees in Johannes is Johannes 15, vers 4 tot 5. Hierdie gedeelte praat Jesus en hy praat oor intimiteit. Wat dit beteken om intiem te verkeer met God. Hy sê, julle moet in my bly. Jesus praat met die mense rondom hy sê, julle moet in my bly en ek in julle. Sien klaar, in hierdie eerste sin is daar 'n intimiteitsgedagte binne in my. Nie langs my nie, nie agter my nie, nie voor my nie. Julle moet in my bly. En ek wil binne in jou hart wees. Ek wil nie langs jou hart staan nie.
Ek wil nie in die oggend aangetrek word as 'n baadjie nie. Ek wil binne in jou lewe wees. En dan gebruik hy hierdie beeld. Hy sê 'n loot kan nie uit sy eie vrugte dra as hy nie aan die wingerdstok bly nie. En so kan julle ook nie as julle nie in my bly nie. Ek is die wingerdstok, julle is die lote. Wie in my bly en ek in hom dra baie vrugte. Want sonder my kan julle niks doen nie. En ons moet dit hoor. Sonder my, al verstaan jy hoe lief ek jou het, sonder my in 'n intieme verhouding met my op 'n daaglikse basis, kan jy niks doen nie. Jy sien, hier praat ons van die proses van intimiteit. Die proses van intimiteit beskryf Johannes hierso en hy sê, dit is die proses waardeur jy die kopkennis van God se aanvaarding van jou, sy onvoorwaardelike liefde vir jou, stuk na jou hart toe kan kry. Regtig in jou hart kan kry. Want die impak wat jy gaan hê, gaan nul wees as jy nie vrugte dra nie. Ek wil vir jou hierdie gedagte net, soos ons begin het, in jou midde los. A God-sized calling on your life. Nie die een wat jy uit jou eie kan bewerk nie, die een wat jy uit jou eie kan befonds nie, nie die een wat vir jou gemaklik is nie, a God-sized calling. Dieselfde tipe van calling, die God-sized calling op die gemeente en die familie wat is doxa deo. To accelerate through divine expansion. Daai God-sized calling comes from an identity that God has given you and this church. A God-sized calling comes out of identity. But it needs God-sized fruit in our lives that is nurtured only through an intimate relationship with God, the Father, the Son, and the Holy Spirit, in order to have a God-sized impact in this world, to align a broken world to God's purposes for it. Ek gaan dit weer sê. A God-sized calling on your life. Die Here het op elkeen van ons se lewens so groot roeping oor jou lewe. A God-sized calling is born out of identity. 'n Verstaan dat die Here jou onvoorwaardelik liefhet. So liefhet dat hy jou intrek om saam met hom te kan braai en vir mense kan kos gee en vir hulle wys hoe lief is hy vir julle. But it needs God-sized fruit that is born only out of an intimate relationship with God. Hierdie vrugte waarvan Johannes 15 praat. In order for all of us to have a God-sized impact in this city and in this world around us. God-sized fruit. En daai vrugte waarvan Johannes hierso skryf, onder andere gaan oor die vrugte van die Gees, liefde, vrede, vreugde, vriendelikheid, geduld, goedhartigheid, goedheid. Jy sien, ons het daai vrugte, groot stukke vrugte nodig, ten einde groot stukke impak te hê. En vandag is 'n moment waar die Here ons wil kom laat stil staan rondom die proses van intimiteit, hoe om daai verstaan van God se onvoorwaardelike liefde vir my kop na my hart toe te vat, ten einde my hande te aktiveer. So om dit prakties te doen, wil ek 'n baie polities onkorrekte ding doen. So julle moet my asseblief vooraf vergewe. So die politiese onkorrekte ding is ek gaan vir julle 'n OWO storie vertel. Julle ken OWO, ek haat dit as mense vir my OWO stories vertel. So ons was oor see storie. En dan wil hulle vir jou hulle foto's wys, né? En dankie, daar is nie meer skyfie aande nie, maar nou telefone. Jy kan nie wegkom nie, jy moet nou kyk. Okay, so dan sê hulle swipe regs. En dan moet jy nou al die foto's kyk van al die mense se oor see stories. Okay. So ek gaan vir jou 'n ons was oor see storie vertel. Asseblief vergewe my, die rede daarvoor is want die Here terwyl ons oor see was hierdie vakansie, my op hierdie plek laat kom stil staan, op 'n plek van intimiteit. So as ek 'n definisie moet gee aan ons vakansie, sal ek die definisie gee onverwags. Hoekom onverwags? Dit was onverwags dat blyde sing in 'n ensemble en hulle is genooi om in Europa te gaan sing. Hulle is genooi om in hierdie amazing kathedrale en kerke te gaan sing in Oostenryk en in Italië.
Ek was bang om Italië toe te gaan, was laas keer in Italië, was ek in die tronk, so ek was baie bang. Nina het gesê, papa, as jy weer jou paspoort vergeet, dan on your own. Ons gaan in, jy bly buite. Onverwags was ons daar, onverwags dat ons binne die Kerstyd daar was, binne die Adventtyd, onverwags dat die mees ongelooflike kore, ongelooflike musiek gesing word daar in daai kathedrale en die kerke. Daai klein dorpies kom almal, hulle staan so in die rye vir 2 ure lank om te luister na hierdie musiek. Onverwags egter dat maar 7% van die Europese gemeenskap regtig die Here ken. Maar hulle almal vier, almal vier Kersfees. En hulle is daar vir die musiek en so, maar onverwags dat so min van hulle regtig die liefde van die Vader vir hulle verstaan. Toe is ons na die Midde-Ooste toe, onverwags daarso dat ons Kersfees en Nuwe Jaar in 'n moslimland vier. Onverwags dat ons is daar Februarie Woord toe, onverwags dat ons nou daarso in daai groot wat is daai goeders, rollercoasters gaan. Onverwags die geluide wat uit my lyf uitgekom het toe ons daar bo kom. Wie van julle het al Star Wars gesien? Daar is so 'n karakter, sy naam is Chewbacca. Ek het so geklink. As toe ons daar bo kon maak, is so onverwags dat ons in die see gespeel het en daar was een moslimvrou in die see gewees. Een moslimvrou en die res van ons, ek en die kinders is in die water. En ons het so bal, ons noem dit 'n waboba bal. Jy skiep hom so op die water, dan vang jy hom. Op daai stadium het een van die kinders, ek sal nie sê wie hy was nie, maar Andreas het toe na die bal gevat en hy het hom toe nou gegooi, oor die water geskiep, maar hy tref die enigste moslimvrou met haar totale tradisionele drag aan op in die gesig. Ek maak die fout, ek swem op haar af, ek wil nou ekskuus sê, maar you can't approach a Muslim wife without a husband there, maar ek swem op haar af en ek sien net hier kom kom 'n man hier aangeswem. Ek sê net, sorry, ek is so jammer, ek is baie jammer. En die man kom op my af. Ek sê, it was that boy. I don't know who it is, but you can take him. Onverwags. Onverwags dat ek met hierdie lysie met vakansie gegaan het. En my lysie was, Here, ek het al hierdie vrae vir u. En ek verwag dat u hierdie vrae moet antwoord. Here, hierdie afgelope jaar van 2018 het die manier hoe ek met 2018 omgegaan het ek reserves uit ons huwelik uitgevat. Here, hoe kan ek daai reserves terugsit in ons huwelik? Here, in hierdie nuwe jaar, ons oudste word 21. Ons middelste kind gaan hoërskool toe. Ons jongste kind gaan 'n nuwe taal studeer. Hy gaan nou in 'n Engelse baan. En Here, wat is die rol wat ek daarin moet speel? Here, wat is ek weet dat ons gemeente en ons kerk wil die roeping op ons lewens accelerate deur divine expansion. Here, wat is die dinge wat ek moet los sodat ek kan expand in hierdie doel in? Here, hierdie ekonomie wat in Suid-Afrika is, as ons sien wat gebeur in Namibië en in Zimbabwe, hierdie ekonomie van ons, dit gaan slegter gaan voor dit slegter gaan. Here, wat moet ek in my besigheid doen om hierdie golwe te kan navigate? Here, ons het 'n verkiesing wat kom in hierdie jaar wat vir ons voorlê. Daar's 'n groot moontlikheid dat die ANC nie 'n 50% stem gaan kry nie. Daar's 'n groot moontlikheid dat ons gaan begin moet werk met koalisieregerings. Here, ons is nog te jong demokrasie om dit te kan doen. Is daar 'n rol wat ek moet speel? Dis al hierdie vrae, ek het 'n lys gemaak. Al hierdie vrae, regmatige vrae, en ek gaan sit by die Here by sy voete in stilte tyd in hierdie vakansie. En die Here se antwoord is: ek wil nie met jou praat oor impak nie. Ek wil met jou praat oor identiteit. En ek wil met jou praat oor identiteit en intimiteit, voordat ek kom by impak. Onverwags. En die Here begin, terwyl ek daar so eerste paar aande is ek besig met die Here se woord, en hy kom herinner my aan my identiteit. Die manier hoe hy my gemaak het, die manier hoe hy my in my moeder skoot dinge gegee het, wat hy spesiaal aan my toe vertrou het. Dinge wat hy my presies in my lyf ingesit het, in my wese ingesit het. Hy herinner my aan al die exposure, al die experience, al die dinge wat ek al meer betrokke kon raak, hoe hy daai goeders bymekaar geflans het, en gesê het, hierdie dinge, dis nie net wat ek jou ingebore het nie, dis die dinge wat jy geleef het, wat deel word van die pakkie. Hy herinner my aan al die goeder wat ek droog gemaak het, en hoe sy woord vir my waar was, om te sê, al maak jy droog, ek sal dit ten goeie laat meerwerk. En hy wys my al die droog maak, en al die dinge wat ek geleer het, hoe dit deel word van die pakkie van Boshoff Grobler. En hy kyk daarna na 'n paar dae, en hy sê vir my, Boshoff, hierdie pakkie, in this I delight. I love you to
bits. En die Here onverwags kom, en hy kom vat my wese saam, en hy gee vir my identiteit, en hy kom wys my, dat hy onvoorwaardelik lief is vir my. Nie van wat ek gedoen het nie, maar van wat hy in my moederskoot vir my gegee, die experiences wat hy my gegee, die droogmaak wat hy reggemaak het. I love you to bits. En daai dag toe ek dit hoor, man, dit was 2 sekondes, toe ek al klaar weer by inpak. Okay, so Here, maar, dankie, I feel loved, maar wat sê, al hierdie lysie kom weer uit, en die Here sê, okay, wow, ek gaan jou moet stop hierso, want jy verstaan nie, hoe lief ek jou het nie. Nee, Here, ek verstaan. Hy sê, nee, jy verstaan nie. En as jy al geleer het, jy kan nie met die Here stry nie. Jy kan try, jy mors tyd. Hy sê, kom ek wys vir jou, hoekom? Hoekom verstaan jy nie hoe lief ek vir jou is nie? Hy vra vir my, hoe was jou vakansie laas jaar? Ek sê, dit was hond. Dit was nie lekker nie. Hoekom? Want Here, in Desember 2017 het ons gesit met 'n besigheid wat ek geweet het ons moet herstruktureer, en ek was bang. Ek was bang vir hierdie herstrukturering. Hoekom? In die eerste instansie ek was bang, want dit beteken ons moet strategiese verhoudings met mense rondom die wêreld met ons sluit, dinge wat nog nooit in die wêreld gedoen is nie. Het U gesê is doenbaar. En ek was bang daarvoor. Ek was bang daarvoor dat mense wat uit ons besigheid uit sou gaan, nie weer sou werk kry in hierdie ekonomie nie. Ek het wakker geword in die aande, ek het hulle gesigte van hulle vrouens voor my gesien, die mans voor my gesien. Ek het gewonder, ek het ge-worry of hulle gaan werk kry. Daar was 'n moontlikheid dat die mense in ons besigheid sou skatter. Daar was 'n moontlikheid dat kliënte sou skatter. Daar was 'n moontlikheid dat die politieke ry rondom die besigheid net verskriklik sou wees. Ek het met al hierdie goeders op my gelê. En die Here vra toe en sê, Here, het vir my skrif gegee. Het vir my Openbaring 14 gegee en gesê, dis die regte strategie. Het vir my 'n woord gegee wat sê, elke persoon sal werk kry. Het vir my 1 Samuel 13 gegee wat gesê het, jou mense sal nie skatter nie en die kliënte sal nie skatter nie. Here, U het vir my Numeri 11 gegee wat net gesê het, U sal my beskerm teen die politieke ry rondom my. U woord het my bekragtig. En die Here sê, en? Wel, Here, aan die einde van die jaar het ons die strategiese verhoudings kon sluit. Aan die einde van die jaar het elke persoon werk gekry wat uit ons besigheid was, behalwe een persoon wat 'n kind gekry het en sy het saam met die kind wou sy nie weer verder werk nie. Daar het nie een persoon uit ons besigheid geskatter nie. Daar het nie een kliënt uit ons besigheid uitgeskatter nie. In feite, ons besigheid het gegroei in 'n mark wat geval het. En teen elke politieke bakleier het die Here my kom beskerm. En jy sien, toe slaat dit my. Die woord het my bekragtig. Die Here wat my onvoorwaardelik lief het in Desember van 2017 gesien die pakkies wat ek dra, daai donkerte wat ek lig in moet kry. Hy het presies gesien wat gebeur. Hy het sy woorde ingespreek vir my en hy het gesê, hierdie is die beloftes waarop jy kan staan. Maar die vrug wat uit intimiteit gebore is, was nie deel van my lewe in 2018 nie. Die vrug van vrede, die vrug van vreugde, die vrug van geduld, die vrugte van selfbeheersigheid, die vrugte van goedhartigheid, it wasn't part of my life. En die Here het my kom stop en hy het gesê, Boshoff, die proses van intimiteit, as jy hom gaan kortwiek, dan gaan die impak wat ek deur jou lewe wil hê, gaan afgewater wees. En hy het my geroep, ek kan onthou waar ek gesit het op die 24ste vloer van hierdie high-rise in die Midde-Ooste, en hy het gesê, gaan sê vir my mense, I'm yearning to be intimate with them. Toe ek hier kom en ons was besig om te praat, wie gaan wat preek, en Miller vra vir my om te preek oor intimacy, and I said, Lord, I will answer your call. And I will show people what it means to take the understanding of your unconditional love to their hearts. En dis wat U my leer. Dis mense wat hierso sit wat se 2018 hond was. Nie omdat die Here nie daar was nie omdat die Here jou nie lief het nie omdat die Here jou nie woord in skrif gegee het wat jou bemagtig het nie, nee, omdat ons nie in intimiteit met hom leef en elke dag groot vrugte dra ten einde sy impak waar te maak nie. That's our problem. Not his love, not his strategies,
Die intimiteit met die Here. Ek wil praat verder oor hoe lyk daai proses. Hoe lyk die proses van kopkennis na hartwaarheid, na hande impak. Ek wil begin by God se onvoorwaardelike liefde vir jou. Johannes 3 vers 16. Ons almal ken dit. Johannes 3 vers 16 is iets wat ons wil deel maak van ons lewens. Want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat almal wat in hom glo die nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal vererwe. Ons almal ken hierdie vers. Maar jy sien, daai kopkennis, as ons hom bietjie begin oopbreek, beteken daai kopkennis, want so lief het God jou eerste gehad. Voordat jy nog perform het, voordat jy nog enige iets gedoen het, want so lief het God jou eerste gehad, dat hy sy beste vir jou gegee het. En dat hy, daai liefde van God is so rein, so puur. Dis 'n liefde wat hy nie in jou keel afdruk nie. Dis 'n liefde wat hy homself oopmaak en sê, jy kan my kies. Onvoorwaardelik. En God van die heelal maak homself oop en hy sê, ek het jou so lief, my liefde is so rein, ek wil hê jy moet my kies. En dan wil hy nie net hê jy moet hom kies vir nou nie. Hy like jou vir 'n ewigheid. For eternity wil hy saam met jou wees. Jy sien, dis die kopkennis wat ons in ons harte moet vasmaak, kan vasmaak. Die pad van intimiteit het 3 stappe. Dis 3 stappe wat ons wegskram van. As ons van hier, van identiteit bestap na impak, ons stap 'n wye draai rondom hierdie 3 stappe. Maar ek glo regtig, as ons hierdie 3 stappe in ons lewens kan vasmaak, gaan jy 'n ander 2019 hê as wat jy in 2018 gehad het. Gaan jy anders te dink oor jou lewe, oor jou mense, oor jou land, oor jou werk. En hierdie 3 stappe, as jy 'n notaboek of 'n foon of 'n iets het, of as jy 'n baie beter geheue het as ek, gaan jy dit net onthou, maar hierdie 3 stappe is net so, it's life changing, absolutely life changing. Eerste stap: erken die plekke van voorwaardelike liefde wat jy op aarde ervaar het. Want jy sien, die issue wat ons almal beleef, is ons verstaan, miskien in ons koppe, die onvoorwaardelike liefde van God, maar ons ervarings van liefde op aarde soveel keer is voorwaardelik. En wat gebeur dan? So, ons praat oor onvoorwaardelike liefde, ons ervaar voorwaardelike liefde, en die gevolg is, die torre in my kop raak los. Die torre in my kop raak los, met ander woorde, daar is 'n kognitiewe dissonansie, dis groot woorde, né? Torre in kop is baie makliker. Want ons weet nie hoe om hierdie 2 goeders bymekaar te kry nie. Maar in die eerste plek moet jy dit erken, daar was plekke in my lewe, en vir ouens is dit baie moeilik om dit te erken. Daar's plekke in my lewe, waar my liefde wat ek ervaar het, voorwaardelik was. Jy sien, daai plek waar ek of fisies of emosioneel misbruik was. Daai plek wat ek fisies of emosioneel mishandel was. Daai plek wat ek nodig gehad het, dat my pa vir my moes sê, luister, jy is die greatste, kom braai saam met my, ek wil jou intrek in my lewe. Daai plek wat my pa my eenkant gehou het, as iets wat hy nie naby hom wil hê nie. Daai seer wat dit in my lewe ingebring het. Daai voorwaardelike liefde. Daar waar ek gevoel het soos 'n swart skaap in my gesin, maar daar was iemand altyd anders wat meer aandag gekry het, of meer dit of meer dat gekry het. Al daai maniere van voorwaardelike liefde wat tot gevolg gehad het, en hierdie moet jy hoor, dat ek gedink het, daar's 2 dinge wat nou kan gebeur. Of ek sê, daar's voorwaardelike liefde, God se onvoorwaardelike liefde is nie 'n werklikheid vir my nie, ek gaan nie eers draai nie, en ek begin rebelleer. Die tweede ding wat kan gebeur is, goed, God se onvoorwaardelike liefde, verstaan ek, dit wat ek beleef is voorwaardelik, nou gaan ek probeer perform.
En die Bybel praat van striving, en ek gaan nog probeer, en ek gaan nog probeer, ek sal hulle wys, ek is eintlik cool, ek sal vir hulle wys, ek is eintlik waardig om liefgeword te hê, en hierdie performance ding begin my dryf, en ek raak mal. Hoekom? Want as ek so probeer perform, dan is ek besig om as dinge nie uitwerk nie, dan kry ek depressie, en dan is daar temptation wat oor my pad kom, en my filters is nie op wat ek teen daai temptation kan staan nie, en dan is daar sinfulness, sonde wat deel word van my lewe, en dit is alles op 'n plek, omdat ek nie kan erken dat ek seer gekry het nie. En daai plek hou ek toe. My vorige huwelik het my seer gemaak, ek moet iets doen daaraan, jy gaan dit vat in die volgende huwelik in. My vorige verhouding met my pa het my seer gemaak. Jy gaan dit vat in jou verhouding met jou kind. Die Here wil jou stop en sê, guys, girls, acknowledge the places where you've been hurt. Jy was nie alleen daar nie, ek was saam met jou. En die gevolg is, dat ek nou so probeer perform. En daar is 'n gat wat ons inval. En in plaas van perform, is die proses van intimiteit die sleutel wat die Here vir ons gee. Jy hoef nie te perform nie. Jy hoef nie te perform om van voorwaardelike ervarings na onvoorwaardelike liefde te gaan nie. Al wat jy moet doen, is om te besef, you cannot fix it. In fact, die grootste krag in die heelal is die enigste manier dat we dit kan fix. En dit is die krag van 'n drie-enige God. Vader, Seun en Heilige Gees. Daai pyn wat ons het, daai seer wat ons het, daai ding wat jy so diep wegbêre, wat jy niks meer wil erken nie. Daai pyn is die Vader, Seun en die Heilige Gees, is die enigste manier. Is die enigste krag wat jou kan help om los te kom daarvan en op te hou te probeer perform. Dis die enigste krag wat jou uit rebellie kan kom uittrek en sê, jy sien rebellie is, I'm not even gonna try, nou gaan ek net negatief wees. En die Here kom en hy wil vandag vir ons iets anders kom wys. God die Vader wil vir jou kom wys hoeveel jy werd is. God die Vader wil vir jou kom wys vandag dat hy 'n God-sized calling op jou lewe het en wat hy jou wil intrek. Die Heilige Gees wil vir jou nuwe waarhede kom leer in die leuns wat voorwaardelike liefde in jou lewe kom sit het. Dis 'n proses wat die Here sê, luister, Here, ek het dit beleef. Ek beleef ek is nie goed genoeg nie. Ek beleef ek is nie goed genoeg man vir my vrou of wat ook al vir my werk nie. Dis net die Heilige Gees wat waarheid in jou lewe kan kom inspreek en nuwe dinge vir jou kom leer wat jy die leuen vervang vir die waarheid. Daar is niks anders nie. Daar is nie mental toetse, daar is niks. Dit is die Heilige Gees wat dit op 'n wonderbaarlike bonatuurlike manier kan kom doen. En al daai gaps wat tussen die torre besig is om te vlieg, wil Jesus Christus, jou companion, jou kameraad, jou vriend, wil hy kom volmaak en wil hulle jou kom heel maak. Ons moet erken dat daai voorwaardelike liefde letsels laat en dan 'n proses van intimiteit met die Here, met Vader, Seun en Heilige Gees ingaan. Ons het hier by die gemeente 'n proses wat ons noem soul care. Soul care is 'n gebedsgesprek tussen jou wat gefasiliteer word deur 'n fasiliteerder, wat jy met die Here praat. Wat jy met die Here praat en sê, wat se leuns het ek oor my voorwaardelike liefde in my lewe ingebring en wat se leuen moet ek nou vervang? Daar's mense by die Life Center met Johan en Tia wat ook daar betrokke is en Aline wat wil help, nie om dinge te probeer fix nie, maar om jou te vat in 'n verhouding met die Here in van intimiteit. Dis die verskil hierson. Life Center to give life from the source that give you life. Dis wat vir ons beskikbaar is, want jy sien, die ding is, as ons hierdeur kan gaan, dan kan ons vir die eerste keer weer die Here vertrou. Want wat voorwaardelike liefde doen, is ons kan die Here nie meer vertrou nie. En as daai vertroue eers weg is, jy sien, nou gaan die performance kom. Nou gaan ek goeders op my timing doen. Here het gesê ek moet dit gaan doen, okay, maar ek sal bepaal wat se timing. Here het gesê ek moet hierdie gaan doen, maar ek sal bepaal wat se timing. Johannes 15 sê dit eintlik so goed. Johannes 5 vers 20 sê die volgende: die Vader het die Seun lief en hy wys vir hom alles wat hy doen.
Die Vader het die Seun lief en hy wys vir hom alles wat hy doen. En hy sal hom nog groter dade as hierdie wys. God-sized impact, sodat julle verbaas sal staan. Jy sien, die Vader het die Seun lief, intimiteit, identiteit. Maar daai pad van intimiteit is, hy wil jou wys teen wat se pas jy moet stap. Nie jou eie kop nie. Hierso sê dit, die inisiatief lê by die Here, en ek sal daai paaie wat ek moet stap, sal ek net van hom gaan kry. En partykeer voel dit simpel. Partykeer as die Here se pad voel, Here, ek kan jou nie vertrou hiermee, jy's te stadig. So ek het julle vertel van my knie wat seer is, en ek julle vertel ek is nou by 'n nuwe biokinetikus, reg? So hierdie nuwe biokinetikus gee vir my die simpelste oefeninge in die hele wêreld. Simpel. Sy sê dis die beste ding vir my. Ek het nie biokinetika geswat nie, ek het geen idee nie. Maar ek weet nie of ek haar kan vertrou nie. Ek wil julle gou wys wat gebeur nie. So ek gaan nou gym toe. Ek gaan gym toe, by 'n werkgym ongelukkig. So nou al die jong manne met groot spiere gym nou saam met my. Nou gaan ek met my kort broekie en my kous naad wat daar sal wys op my maarbene. Nou gaan ek gym toe en nou doen ek die oefening wat die biokinetikus vir my gegee het. OK. Nou doen ek dit. Ek gaan staan mooi so op my knie. En nou kan ek al hoor die jong manne lag vir my. Ek kan hoor daar's nee hier agter my. OK. Maar nou weet ek hierdie oefening is baie imposant. So nou sê ek, eerste stap is 1 2 3. Nou kan ek hoor die ouens lag vir my. Miskien moet ek net so staan, skus. En dan die volgende stap is eintlik dan dit red my ego, want die volgende stap is die volgende. 1 2 3. Simpel. Die ouens begin my nou al Superman noem. Dit is presies die regte oefening vir waarmee ek sukkel. Maar al voel dit hoe simpel, al voel dit so stupid, gaan ek die Here vertrou vir die pas in die inisiatief wat hy gee. Hulle roep hom en sê Lazarus is siek. Hy vat 3 dae om te gaan. Hy word geaktiveer, nie deur die nood van die wêreld nie, maar deur die stem van die Vader. Hoor hierdie. Hy word nie geaktiveer deur die nood van die wêreld nie, hy word geaktiveer deur die stem van die Vader. En 3 dae later gaan hy, Lazarus is dood, en hy doen 'n wonderwerk, wat 'n God-sized impact het op haar hele streek. Will you trust him enough to have a God-sized impact? That is only possible through a life of intimacy with him. Ek wil afsluit en ek wil vir jou 'n lied voorlees van Michael Ketterer. Michael Ketterer skryf die volgende lied, Spirit Lead Me. As iemand my sal help met daar sê. Spirit Lead Me. En ek wil hierdie woorde vir jou lees, want ek wil vir jou prakties wys wat dit beteken om te sê, Here, ek vertrou U. I'm learning to trust you even when I can't see. As julle vir my gou kan opsit daar, dankie. I'm learning to trust you even though I can't see. If you say it's wrong, then I'll say no. Lord, if you say it's wrong om 'n buiteegtelike verhouding te hê, as U timing iets anders is vir my, then I will say no. As U vir my sê dit is verkeerd, it is wrong om voorwaardelike liefde te probeer fix deur pille en pornografie en al die goeders wat daarmee saamgaan, I will say no, Lord, because I know what you can do in my life. If you say release, I'm letting go van drank en rykdom en comfort zones. If you in it with me, I'll begin. Of dit 'n nuwe besigheid, 'n nuwe werk, 'n nuwe verhouding, 'n nuwe ministry is, nuwe vriende. Here, as U vir my sê, you are in it with me, I'll begin. And when you say to jump, I'm diving in to die dinge wat U vir my klaar gegee.
en ek sal hierdie self-righteousness en ek sal hierdie entitlement uit my hart uithaal en ek sal my beste gee vir my allerhoogste in die werk waar ek nou sit. If you say be still, then I will wait. And if you say to trust, I will obey. That is what it means to trust through a relationship of intimacy. Ek wil vir ons bid. Die oë saam met my sal toemaak asseblief. In hierdie proses en elkeen van ons harte opdra aan hom. Hemelse Here, U het my lief met 'n onvoorwaardelike liefde. Elke naadjie, elke grein, elke wese, elke haar het U bymekaar gesit, bymekaar geflans om U te verheerlik. And because it's you, your love follows me. Maar Here, daar waar my torre loskom, daar waar my aardse ervaring van liefde my hart al so seer gemaak het, ek commit vandag, Here, Vader, Seun en Heilige Gees, dat ek 'n pad van intimiteit met U wil stap, 'n pad van healing, 'n pad van trust en 'n pad van impak. Dankie dat ek, elke persoon wat hier sit, elke persoon wat luister, in die hande van die Vader, die Seun en die Heilige Gees kan neersit. En ek weet dat geen woord wat uitgaan leeg na U toe terugkom nie. I love you, Father. I love you because you love me first. Amen.